jy praat. Nee, jy praat. Nee. Dan is praat. Ja, dan son. Rolbalaand is skrikkelijk lekker. Ek geniet allemaal wat ze optrees en ja, dit is lekker om vir welwillendheid en om vir mense wat minder bevoorregd is te help hier om lekker pret te hê op 'n rolbal. Want jy rolbal, jy rol om en dan... Ek moet sê, dit is baie relaxing en dit is my eerste keer en ek moet sê, ek geniet dit baie. En dan gaan jy vir die witbal en ek weet nie die wat te werk, jy nader aan die witbal en jy... Ja, baie lang terug, so kan jy onthou wat te speel nie. Die richting is bietjie uit en die kraf is bietjie te veel, maar so is hulle breek aan draai. Maar dit lekker, lekker. Hier, rol my die bal, ek weet nie. In die eerste plek gaan het oor diepte beheer, afstand. En hy hop nou en dan, nou week away. En oplet. My ideale kersgeskenk is net 'n lekker gesinsdag saam. Ons is in so besige lewe dat mense leef vir by mekaar. En ek dink dit is wat ek vir die familie ook wil gee. Ja, ek moet sê die robots is baie lekker. Ek dink almal geniet het om 'n bietjie stoom af te blaas. So veral na 'n lang jaar en alles. En ag ja, is baie casual, so niemand is eintlik te kompeterend of so nie. En die gees is daarom goed in die temas en alles. So ja, nee, is baie lekker. Almal bietjie te social. So in. Ai, kom bal. Ek het gepraat met laaste dag. Is dit lekker om in 'n wenspan? Is dit lekker om in 'n wenspan te wees? Ons was apparently was ons die best dressed geweest. Ek dink dit is waar. Ja, kaptein. Ja, nee, is soos 'n geesbeker gewen. Dankie vir die power banks wat ons gewen. Dis net lekker. Weet jy net, het maak nie saak hoe jy aangetrek is nie, jy kan 'n Viking wees. Hoorie julle, ons is baie jammer, maar vanaand het ons die wenlooitjie getrek en haar naam is Martina. Geheime wapen! Pryse? Bewys? Wacht. Ja man! Sien julle dit? Net ons het dit. Dankie baie.